Ons kyk vanmorgen saam vanuit die boek Jakobus. Jakobus wat aan die kerk skryf. En ons gaan van vers 2 aflees. Acht het louter vreugde, my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val, omdat julle weet dat die beproeving van julle geloof leidsaamheid bewerk, maar die leidsaamheid moet tot volle verwerkeliking kom, zodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kortkom nie. Ach, dit louter vreugde, count it all joy. Sê vir jou bierman, count it all joy. Hy sê pure joy, ek wonder of die sap gebaseer is daarop, weet nie. Maar, ach, dit louter vreugde, ek wil die eerste woord sê, verbond, nie met Jakobus nie, maar, nie, ek is nog net by verbond, as sê, verbond. En my vraag is, met wie het jy verbond? My boet, my sis, ek kan so saamloop, saam met redenasies, dat ek een verbond het met my redenasie vermoe, eindelijk. Dat ek so getrou is, verbond het te doen met, ek gee my alles in hierdie verhouding, daar is so loyaliteit in hierdie eenheid met hierdie persoon, of hierdie ding. En God het besluit verbond hierdie bloed, bloedverbond wat jy saam met God het, gaan oor die beginsel van, hy het sy alles gegee in die lewens in die bloed. God het alles gegee, hy het gesterf van die kruis, sodat die volheid van sy lewe in hierdie verbond met hom kan wees. Een bloedverbond, skrif sê die lewe is in die bloed, sy lewe is gegee, sodat die volheid van Godse lewe in jou verbond met hom kan wees. Maar iets kan lewe as ek een verbond het met my vlees, een verbond het met my vrees, een verbond het met wat in die wereld aangaan, kan die wereldse lewe leef in die context van die verbond. En hierdie loyaliteit wat ek het teenoor iemand kan daar lewe wees. En sit jy, maak jy een verbond in daardie verhouding met daardie ding, dan plaas ek een lewe in dit. Wanneer jy verbond het met God, is daar lewe. En wanneer ek daardie verbond eer, sal daar lewe wees. Want God gaan opdaag in daardie verbond. Hallo? So ek roep een lewe in hierdie verhouding. Wanneer jy loyaal is aan Godse woord, gaan daar lewe uitbring. Daar gaan lewe uit dit kom. Hallo? Maar baie keer kan ek een doodsheid beleef, dalk in verhoudinge met iemand, dalk in jou verhouding met jou man, of jou vrou, of jou kind, of jou ouders, of jou boeties en jou sissies, of in die kerk. En dan het jy verhoudinge met ander persone, maar wat lekker in die vlees is, en is asof daar net lewe is in daardie verhouding. Hallo? Wie het al dit beleef? Net ek. Oké. Dan is daar lewe in daardie verhouding. Want ek sit 'n sekere loyaliteit, 'n sekere prioriteit in daardie verhouding. Maar wanneer ek kies en ek bly kies en ek bly kies deur die bloed van Jesus, om daai verhouding in dit te staan en te sê, hierdie verhouding gaan kosbaar wees. Hierdie verhouding sal ek respekteer. Hierdie verhouding sal ek eer. Ergens gaan het deurbreek en die lewe sal daar wees. Die lewe van God sal daar wees. As ek die verhouding met hom eer, al voel ek, ek voel niks as ek bid, ek hoor niks as ek die woord lees, ek sien niks in my omstandighede van God, maar ek gaan die verbond, gaan ek eer. Wat ek met God het. Want as 'n bloedverbond wat beteken, dis jou alles of jou niks, en ek besluit, ek sal my alles in dit sit. Maar my broer, my sis, wanneer ek een visie het, weet jy, jy kan een verbond met jou visie, jy kan een verbond met jou idee, een verbond met jou besigheid, jy kan een verbond, hoekom? Jy sit so alles in het in, asof dit vir jou gaan lewe gee. En evalueer jou loyaliteit, teenoor daardie ding, deur te kyk hoeveel van dit leef in jou. Spanning kan leef, jy kan spanning
Spanning is 'n konsep, maar jy kan dit lewe gee. Dat spanning sal floreer in jou. Hy sal jou vernietig, maar hy sal leef. Die vrees sal leef. En al hoe meer word dit verhouding waar daai demontjie van vrees kom. En sê man, daar is die type lewe wat ek like. Daar is die type lewe wat waarin ek kan leef. Hierdie demon van spanning, hierdie demon van vrees, hierdie demon van kompromie. Wat ook al sy dingetjie sy naam is. Want ek besluit, ek gee daai ding lewe. Maar wees getrou aan die woord en vra Heilige Gees om te kom. Dat God se lewe vanuit dit sal kom. Amen. Maar as dit beteken rof van God se genade, dit beteken God se instaatstelling. Sy genade sal daar wees vir jou, my broer, my sis, om aan te hou met die woord al voel jy niks. Al ervaar jy geen lewe. Respekteer die verbond. Amen. Daarom eerste een. Daar sê, eerste een. Jou gesindheid. As jy sê, ag dit louter vreugde, my broeders, wanneer jy in allerlei versoekinge val. Wat sê dit? Besluit jou gesindheid. Wanneer ek in allerlei versoekinge val, my broer, my sis, wanneer daar klomp negatiewe goed gebeur, wanneer daar goed teen my kom, maklik, ja, wanneer daar goed teen my kom, wanneer daar versoeking kom, wanneer iemand vieslik is met my, wanneer, ag, wat 'n vreugde, dat iemand vieslik was met my. Belaglik. Maar ek kan 'n sekere keuse maak, en dit gaan oor 'n gesindheid, want die logika is, ek het geen vreugde in hierdie versoeking nie, ek het geen vreugde in hierdie beproeving, sê die ander vertaling, ne? Wanneer hierdie ding teen my kom, is dit nie noodwendig dat ek hierdie vreugde het nie. Ek het al gesien met van die jong manne, dit is 'n vreugde om te gaan gym. Maar wat is dit? Jy moet die hele tyd teen iets kom, wat al hoe meer teen jou so kom, dat jy dit nie kan regkry nie. Dis hoe jy na dit kan kyk, die gym, dat jy oefen, en jy oefen, en jy oefen totdat dit wat teen jou kom, jy dit nie meer kan doen nie. Totdat jy achterkom, omdat ek val, om hierdie gewig op te tel. En ek kan so na dit kyk die hele tyd, en dan doen ek die volgende apparaat, totdat ek val, dat ek nie meer dit kan optel nie. En ek hou aan, en ek druk myself, totdat ek val. Maar hoekom gaan dit dan nou so wees, as ek my siel en my gees moet volwassen maak, en moet gaan en teen die druk, totdat ek voel ek val. En ek onthou net die val. Ek onthou nie die groei. Hallo. Jy kom teen iets, omdat jy potentiaal het. Jy weet, jy het potentiaal om daai gewig op te tel. Ek sal nou nie baie weet daarvan nie, maar vir die wat nou gym, jy weet. Jonathan, wanneer jou vrou optel. Wat sê ons vir mekaar? Dit is die gesindheid. Die een ou kan gym toe gaan en allemaal van ons sal denk, wat is fout met sy gesindheid, dat hy terugkom? En sê, weet jy, ek het soveel kilogram, en toe soveel kilogram, en toe soveel, en toe soveel, en toe soveel, en toe kon ek dit nie, en daar absolute depressie van, dat ek al hoe meer kon optel, maar ek kan daai hoeveel het nie optel nie. Dan sal ons sê, nee, maar moet nie so hard, so wetties op jouself wees nie, moet nie so performance op jouself sit nie. So nou is ek bang om teen iets te kom, ek bang om te probeer om te getuig, bang om in geloof uit te stap en iets van Jesus te sê vir daardie persoon, bang om, want wat as ek val? Dit is soos ek over gym toe gaan, ek gaan nou nie eers 10 kilogram optel nie, want wat as ek val? Jy gaan nie so redeneer nie. Nou maar hoekom met die Here? Hoekom met die woord? Hoekom met die woord? Kom ek traai die woord, kom ek stap uit met die woord. Weet jy, ek gaan meer dit regkry, en dan gaan ek dit nie regkry. Ek gaan morgen meer dit, en dan gaan ek dit nie regkry. Maar kom ek fokus nie op daar waar ek nou gestop, daar waar ek het nou nie meer regkry nie. Maar ek vat dit as 'n vreugde. Soos daai ene wat dit sien as 'n vreugde om te gaan gym.
Kom, ek vat het as 'n vreugde, maar het is 'n gesindheid. Vreugde wil ons koppel aan omstandighede wat vir my 'n positiewe kick gee. Ek voel happy. Hier, dis nie die vreugde hierdie nie. Hierdie is nie, jy voel happy nie. Dis 'n keuse. Ag, dit louter vreugde. Consider it. Besluit, ek gaan dit sien as vreugde. Want jy gaan dit nie natuurlik net sien as vreugde. So goed waardeer ons gaan. Hey, hier is een geleentheid om te groei. Josia en Caleb, ne? Die groot reëse, hulle is ons kos. Hulle is opgewonde. Hulle, jy, ons gaan groei hier. Dit is soos hierdie manne verstaan, hierdie daai is soos Jim. Dit gaan vir ons werk. Dit gaan vir my werk. Amen. Sê vir jou bierman, ag, dit louter vreugde. Gee so 'n fake smaakie. En nou volgende keer bedoel jy dit. Alright. Al is dit 'n keuse. Okay, so smile vir jou omstandighede. Daai ding wat jou wil kwaad maak, daai ding wat jou wil frustreerd maak, daai ding waar jy moedeloos wil word. Smile vir daai moedeloosheid, smile vir daai spanning. Weet, gee hom so 'n fake smaakie, maar dan besluit jy. Jy sê, sorry, ek groei deur jou. Deur hierdie spanning gaan ek groei. Ag, wat 'n vreugde dat ek kan groei. En jy wil vorentoe kom en getuig. Ek wil net getuig. Ek het baie versoekinge en ek het baie beproewinge. Ek wil net getuig. Dis so 'n vreugde om dit te hê. En dan stil jy af en dan gaan sit jy weer. Wat is jou getuienis? Jy het reg gekry om 'n gesindheid te hê in die middel van die goed wat in jou kom, te middel van die versoeking, te middel van die beproewinge, dat jy dit reg gekry het om 'n gesindheid te hê van vreugde. Nou kom, laat daar iemand dit nou regtig doen. Dan is daar 'n paar onder ons wat dalk 'n pilletjie wil gee vir daai ou, jy weet. Wat ons eintlik almal dalk gaan dink. Daar's ietsie kort. Mag God ons help dat die woord ons verander. Amen. Is ons hier? Tweede een. Geloof. Hoekom vreugde? Wanneer jy in allerlei versoekinge val, omdat jy weet, almal sê omdat ek weet. Dat die beproeving van julle geloof leidsaamheid bewerk. Ja, leidsaamheid, dit is 'n vreeslike woord. Dit kom neer op deursettingsvermoë. Dit wek 'n deursettingsvermoë in my. Dit wil sê, ek kies nie net deursettingsvermoë nie. Wanneer jy vra vir deursettingsvermoë, vra jy baie keer vir beproewinge en versoekinge. Halleluja, want die proses om die deursettingsvermoë te kry is nie net 'n keuse nie. Die keuse is, ek sien dit as 'n vreugde, want hier gaan ek nou deursettingsvermoë leer. Dis in die gym wat jy nou gaan leer om nie te quit nie. Dis in die oefening wat jy moet leer. Dis waar jy by die woord moet uitkom en jy gaan leer om nie te quit nie. Eerste keer het jy woord gelees en het was vreeslik great en dan word het minder great en word het minder great en dan word het net gewoon en dan word ek frustreerd en dan het ek nie altyd die tyd nie en dan gebeur het nie meer nie en dan wil ek veroordeeld voel. Dan, ag, het louter vreugde. Want nou is het nie net omdat ek 'n gevoel het van dis lekker nie. Nou kan ek groei. Nou gaan ek deursettingsvermoë leer. Wanneer ek nie wil nie. Wanneer jy nie wil nie. Hallo, wanneer jy nie wil nie. En jou vrou of jou man of jou pa of jou ma of jou iemand sê, ek het dit nou nodig, maar jy wil nie, maar jy doen dit nog steeds. Ek praat van die regte ding doen. Dan het jy 'n geleentheid om te groei in deursettingsvermoë. Deursettingsvermoë is juist die ding van, ek hou aan, al skree my vlees, ek hou aan, al skree ek is moeg, al skree hierdie ander goedjies teen my. Deursettingsvermoë is wanneer die goedjies teen my kom, wanneer dinge teen my kom, en nie net vloei nie. Hallo, ag, het louter vreugde, wanneer jy in hierdie allerlei versoekinge val, beproewinge, want daai goed is diensknegte vir jou, hulle dien jou, want alles gaan ten goede mooi meeloop, nê? Omdat jy weet dat die beproeving van jou geloof, dat jy nie 'n fake geloof het nie. Beproeving van jou geloof. Hoekom moet jou geloof beproef word, my broer, my sis?
Want jou geloof is daar waar die hemel oopgaan tussen jou en God. Jou geloof, deur die geloof sal jy die wereld oorwin. Deur die geloof sal jy gered word in elke situasie. Nie net van die hel nie. Deur geloof sal jy oorwin. Deur geloof sal jy regverdig wandel. Sal jy die regte ding doen net as jy in geloof wandel. Deur die geloof word God behaag. So hierdie geloof is ontzaglik belangrik in verredding, nie net uit die hel uit nie. Maar verredding elke volgende dag, om vry te wees om God se wil te doen, om die vryheid te beleef van sy droom, om die vryheid te beleef van een vervulling wat jy kan hê staan met God, en met vervulling met jouself, vervulling met mense om jou, vervulling in te midde van omstandighede, of waarin jy ook al gaan. Daardie geloof wat suiwer is, daardie geloof wat beproef is, is kostbaar in jou lewe. Dis kostbaar. Dis wat God jou gee, dat jy hierdie woord begin toepas en so eet. En laat hy so werk in jou, dat selfs die woord moet wat opwek. Die woord is kostbaar, maar hy moet 'n sekere werk doen in my. Dit wat hy dan in my werk, die vrug van hierdie woord, moet dan fantasties kostbaar wees. As die woord die belangrikste is in hemel en op aarde, dat alles geskit gaan word behalwe die woord gaan bly. Hallo? Maar die vrug uit hierdie woord is geloof. Geloof. As ek dit nie as kostbaar sien nie, as ek net dink geloof is so type van 'n nie 'n trick nie, maar dit is iets wat jy moet hê sodat jy iets kan hê. Maar nie sien as het geloof is 'n vrug van hierdie kostbare woord wat belangriker is as enig iets. Niks sal onvervuld verbygaan van hierdie stukkie, elke stukkie woord. Hallo. En wanneer dit vir my kostbaar is, dan is ek okay daarmee, dat hierdie woord beproef word en getoets word in my deur omstandighede. Dan is hierdie nie net 'n ding om te gebruik, om gebruik te word, sodat my omstandighede verander. Sodat dit beter met my gaan. Sodat ek beter kan leef. Dan is hierdie nie net 'n sleutelkie vir die kar nie. Hallo? Nie net die beste strategie nie, maar dan is die woord homself vir my ontzaglik kostbaar, tot op so'n mate, dat die hart van die hemel noem homself die woord. In die begin was die woord. In die begin was die woord. In die ware begin van wie jy is, was die woord. Het God gesê, laat ons Bertha maak, laat ons Koos maak, laat ons hallo. So in die begin was daar die kostbaarheid van die woord was daar, en daarom het jy gekom. Gaan terug na daardie plek, gaan terug na daardie plek waar jy gevorm is vanuit die woord. Ja, ons is gemaak vanuit die modder. Modder en God se asem, maar voor die modder en God se asem, het God gesê vir mekaar, laat ons mense maak. Laat ons mense maak. En toe gaan hy na die modder. En toe blaas hy sy asem, sy gees in jou. So waar jy ontstaan, my broer, my sis, vanuit die kostbaarheid van die woord. Ach, het louter vreugde, want jy weet, daar gaan meer van die kostbaarheid van die hemel, van die centerpunt van die hemel, van die origin van waar ek vandaan kom, in my lewe werk. Wanneer ek toelaat met 'n vreugde, wanneer ek in die versoeking is, of wanneer ek in die beproeving is, of wanneer ek teen omstandighede kom, of wanneer ek teen sekere goed moet staan, wanneer jy partykeer teen jou sukses staan, dat jou sukses nie 'n woord word nie. Dat jou sukses nie 'n stem kry nie. Want te veel die sukses 'n stem gekry in Israel, en het daardie stem hulle weggelei van God af. Suksesvol, suksesvol, fantasties suksesvol, het die stem van sukses elke keer, hoeveel keer, Israel weggevat van die stem van God. Asseblief, God wil jou suksesvol maak as 'n getuienis in sy koninkryk. Maar definieer net die woord sukses eers, voordat jy besluit wat dit beteken.
Hallo, as ons met mekaar. Ag, het louter vreugde, jou gesindheid. Want jy het hierdie fantastiese gesindheid, want jy weet, die grootste kwaliteit in jou, die woord, gaan beproef word, dat het suiwer, suiwer word. Dit is soos goud wat gelouter word. Oh, die goud moet gelouter word. Die goud is vuil. Oh, kom ons huil daaroor. Kom ons wees frustreer daaroor. Kom ons wees vies. Kom ons wees moedeloos oor die feit dat ons goud het. Wat gelouter moet word. Die rivier, ongelukkig. Nee. Okay. Omdat die beproeving van julle geloof, die toets, die suiwering van die goud, deursettingsvermoë in jou wek. So van in die woord, hierdie fantastiese vrug, wat kostbaar is, en dis jou geloof. En met hierdie ontzaglike kostbaarheid van jou geloof, ontdek jy iets, en die vrug van daardie geloof is deursettingsvermoë. Deursettingsvermoë. Jy kan het doen, want jy sien het in geloof. Jy kan het doen, want jy sien het in geloof. Jy kan het doen, want jy sien het in geloof. Want die, met geloof sien jy die woord. Jy sien die woord. Geloof het die gehoor, gehoor het die woord. Jy glo die woord gaan werk. Klaar. Klaar. Dis ons met mekaar. Dat is hy. Next one. Gehoorsaamheid. Ek kan hom nie skryf. Maar die leidsaamheid, hierdie deursettingsvermoë, moet tot volle verwerkeliking kom. Hy moet groot word. Hierdie deursettingsvermoë in jou, is het doel soort wat? Soort jy een deursettingsvermoë het, om te verstaan, hoe om die ontvanger te cheat. Hierdie deursettingsvermoë, dat jy verstaan, hoe om aan te hou en aan te hou en aan te hou, totdat al die duisende, dertuisende risse dood is. Of totdat tenminste 100.000 Oekraïne manne en vrouwe dood is. Nee. God definieer dit deursettingsvermoë hier. Hierdie deursettingsvermoë het 'n sekere doel. Leidsaamheid moet tot volle verwerkeliking kom, sodat jy volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. Volmaak sonder gebrek om wat te doen? Om gehoorsaam te wees aan God. Om akkuraat te reageer in jou verhouding. Gehoorsaamheid het nie te doen, ek is in die moeilikheid, of ek is nie in die moeilikheid nie. Dit is die man wat in die doodsheid van die wet is. Onder die wet van godsdienstigheid, is ek in die moeilikheid, of ek is nie in die moeilikheid. Ek is in die moeilikheid by jou pa, of ek is nie in die moeilikheid nie. Dit is as die doodsheid van godsdienstigheid oor jou heers. Maar gehoorsaamheid tot God, het te doen met een akkurate, kostbare reaksie tot die een met wie jy verbond het. Kom ons sê, een kostbare, waardevolle reaksie in my verbond met God. God sê, in hierdie verbond dan, ek sal vir jou wys, ek sal vir jou wys as jou vader, deur my seun as voorbeeld, hoe kostbaar, mooi, ons verhouding tot mekaar kan wees. Hoe jy een hemelse, akkurate, een goddelike reaksie tot my kan hê. Hoe jou respons tot my moet wees. En dit is dat jy in die lijn, in die context van hierdie verbond sal optree. As jy my lief het, sal jy my woord bewaar. As jy my lief het, sal jy gehoorsaam wees. As jou liefde nie feil is nie, maar jou liefde skoon en mooi is, sal hierdie beginsels, die beginsels wees waarin ons verhouding het. Dan sal hierdie jou type taal wees, dan sal hierdie jou type van reaksies wees. In godsdienstigheid, onder die wet, onder die vloek van die wet, is het, ek is in die moeilikheid, of ek is nie in die moeilikheid nie. In die verbond, in die geest van die vryheid van die lewe, in die geest van die wet van die lewe, die wet van jou belewe, die beginsels wat vir jou lewe gee, een beginsel wat vir jou lewe gee, is gehoorsaamheid, bring die lewe na voren toe. Dit is een respons tot die lewe in jou verhouding met God. Gehoorsaamheid. So jy moet toegerus word in die deursettingsvermoë, wat in jou gewek word, is so dat jy loyaliteit het, ek het een deursettingsvermoë om gehoorsaam te wees. Ek het een deursettingsvermoë om in elke situasie te weet hoe om reg te reageer.
In hierdie situasie lyk dit soos een groot gemors en die deursettingsvermoë oor ek ervaar Heilige Gees sê begin net die Vader loof. En jy is net akkurate respons tot God. En die sukses in daardie gemors is dat jy God loof ten spyte van. Ten spyte van die chaos of die dinge wat jy nie verstaan nie. En in daardie plek is daar 'n volmaakte reaksie tot jou God. Is ons met mekaar. Ek voel die volmaaktheid in daardie situasie is dat die goedjies verander en dat dan was ons suksesvol. By God is hy oor die wenstreep gewees toe jy in die omstandighede hom met 'n volle passie geëer en geloof het. Toe het jy oor die wenstreep gegaan. Hallo. Toe kan jy maar van die baan afkom en die Here so by the way die omstandighede daar op die baan of op die veld verander. Maar dit is nie meer vir jou die belangrikste nie. Jy het geweet en jy het ervaar. In daai situasie gee God vir my die verhoog. Om daar te staan en my pa te eer. En hom te loof. Ag het louter vreugde. Kry die regte gesindheid. Kry die regte perspektief. As jy deur al hierdie goed kan gaan. Want dis 'n geleentheid. Dis 'n geleentheid. Daai beproeving is 'n geleentheid, né? Sodat my geloof suiwer word, hierdie ontzaglike kosbaarheid as 'n vrug van die woord wat hemel en aarde vashou. Die woord wat die heelal vashou. As 'n vol van die woord is die triljoene, triljoene, triljoene galaksies en sterre daar buite wat hy vashou op grond van sy woord. En die vrug van daai woord, wat daai alles vashou, wat daai woord in jou wek hy geloof. En as hierdie geloof daar is, wek het 'n loyaliteit met deursettingsvermoë, sodat jy akkuraat in liefde, akkuraat, kosbaar, teenoor die God reageer, wat 'n verhouding met jou begeer het. Is ons allemaal by, met waar ons nou trek, met hierdie vers. Vers 3, nummer 4, getrouwe dienskneg, wat maak gehoorsaamheid van jou, een getrouwe dienskneg, ons vat vers 4 weer, maar die leidsaamheid moet tot volle verwerkeliking kom, so dat jylle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie, wanneer jy in gehoorsaamheid dan reageer my broer, wanneer jy, gee dit vir jou een sekere statuur, word jy een sekere persoon, onthou, een ding wat jy doen, al hoe meer vat jy die kese, jy vat die kese, jy kom in die gewoonte om sekere goed te doen, jy kom in die gewoonte om te kompromeer, jy kom in die gewoonte dat jou woede kan maar net daar wees, jy kom in die gewoonte dat dit maar net alright is om hierdie negatiewe gedagtes te, jy kom in die gewoonte dat dit maar reg is om net depressief te voel oor alles. Jy kom in die gewoonte om te redeneer oor alles, om alles te question. Jy kom in die gewoonte en jy word 'n getroue dienskneg aan die negativiteit. Jy sal die negativiteit dien. Jy sal getrou wees aan jou negativiteit. Jy sal getrou wees in jou verhouding, want jy sal aanhou om dit te gehoorsaam. En dit maak jou 'n sekere iemand. As jy getrou word in jou gehoorsaamheid tot God, maak het jou 'n sekere iemand. Dat mense kan sien, jy dien God. Jy is 'n dienskneg van die woord van God. Jy is 'n dienskneg van God, want jy bly getrou aan sy woord. Jy het vat 'n deursettingsvermoë om die woord te doen. Hulle sien, jy het nie noodwendig oorwinning oor alles nie. Maar al het jy nie oorwinning oor alles nie, my broer, my sis, wanneer jy daai deursettingsvermoë vat vanuit die geloof, jy sal, jou geloof sal die wêreld oorwin, 1 Johannes 5. Jou geloof sal wees, as regverdige, een wat in 'n regte posisie met God is, sal jy vorentoe beweeg met daardie geloof, en jou God verheerlik. Amen. Is ons nog hierso? Julle is nog nie weg nie. Van die deursettingsvermoë vir nog 10 minute. Is dit alright? Halleluja. Goed. Ons is met mekaar. Dit geef jou sekere statuur. Een getroue dienskneg.
En dit is die statuur aan die einde van die dag waar God sê, hier is die statuur wat in jou gebouw is. Hier die Heilige Geest in jou, dat jy so, met so'n lewe voor my staan. Daarom is kaap nie 'n bok nie. Getrouwe dienskneg, gaan in die vreugde van jou Heer. Gaan in die vreugde, in dit wat jou God geniet. Gaan in dit wat jou God geniet. En hy, my broer, my sis, ek wil sê, dis nie net die dag wanneer die wereld geëindig het nie. Môre, as getrouwe dienskneg, wil God jou seën om te geniet wat God geniet. Om te geniet wat jou Vader geniet. Om te geniet wat Jesus geniet. Môre as getrouwe dienskneg, wat jy voor jou God staan, en getrouw voor hom leef, in geloof, wat hy jou wil seën om te sê, gaan in die vreugde van jou Heer, gaan en geniet die lewe met dit wat God geniet. Ek kan het ontdek, maar ek gaan het nie noodwendig ontdek, as ek nie groei in hierdie facette, dat ek in die vryheid van lewe kom. Die wet van die lewe, die vryheid van die lewe, vryheid van die wet. Wat is die wet, die beginsel? Ek het 'n vryheid in hierdie beginsel van lewe. Ek weet wat is die beginsels van lewe. En in hierdie beginsels leef ek en geniet ek die lewe. Dit is 'n beloning van jou God. Om die lewe te kan geniet. Dis nommer 4, nommer 5. Gebed met geloof. Gebed met geloof. Waar is ons nou? Vers 5. En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee, sonder om te verwyd, en dit sal hom gegee word, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is soos golf van die see, wat hier die wind gedrywe en voortgesleep word. Golf, en dit is 'n fantastiese golf, maar jy sal nie glo nie, die golf gaan net tot daar gaan. Dis die mees fabelooslike, booslike golf. Maar hy gaan net tot daar gaan. Noem het selfs die tsunami. Die tsunami gaan nie tot die andere kant die Amerika gaan nie. Geloof ons. Daar is ergens waar hy golf. En jy kan bid. Allemaal maak so. En dit is die gebed van jou sonder geloof. Dit is klaar. Niks, daar is niks van hom oor mee nie. Daar is niks nie. Na so 8 golwe het jy vergeet, hoe lyk die golf gelyk van 7 golwe terug. En so is my gebed. Die golf, die krag van die golf is weg, die golf, die mooiheid van die golf, die, wat jy met die golf kan doen, die goed is, dit is weg. Want ek moet in geloof bid, vir wat? Interessant, waarvoor, hoekom sê hy bid vir wysheid? Wysheid, ons moes nou al mooi verduidelik, verlede week ook en die week daarvoor, wysheid is hoe om iets prakties op die grond te sit. Moet hou julle. Wysheid het te doen met, jy weet hoe om 'n beginsel, né Patrick, prakties op die grond neer te sit. Is ons nog hier? Goeiemôre. So, as Jakobus hierdie goedjies verduidelik, hierdie beginsels verduidelik, dan sê nou as jy by hierdie plek kom, en jy weet nie hoe om dit te implementeer. Wat is die eerste ding wat jy dan sê? Weet jy, hiervoor het jy wysheid nodig. En die logika is, so om hierdie ding te doen, as jy nie die wysheid het, hoe om dit te doen nie. Bid net. En God in een, God sal, hy sal nie verwyd nie. Hy sal jou nie verwyd vir die foute van gister nie. Hy sal jou nie verwyd dat jy in die versoeking geval het. Of met jou waar jou geloof getoets was, en jy het 3/10 gekry, en jy moes leidsaam met jy moes deursettingsvermoe, en hy deursettingsvermoe, hy het nie so lekker op die grond gekom nie. Hallo, hy het nie jou in jou verwek, om meer met statuur te staan, so dat jy volmaak en sonder gebrek kan wees. Sonder gebrek beteken, jy het geen gebrek om God te gehoorsaam. Daar is geen gebreke om God te gehoorsaam. God het jou volkome toegerus, jy het 'n volkome kapasiteit om gehoorsaam te wees. Jy het 'n volkome kapasiteit om die vreugde van God te beleef. Jy het 'n volkome kapasiteit
Maar om dit te ontvang, om vanuit daardie volkome kapasiteit te leer, moet ek aanhou in deursettingsvermoë. Maar as jy met hierdie prosesse faal, bid vir wysheid, prakties, Here, hoe moet ek dit doen? Wys my prakties, hoe moet ek dit doen? En God gaan jou nie verwyd nie. Maar wanneer jy in geloof na hom toe kom, jy sal ontvang. Dis wat Jakobus sê, jy sal het ontvang, jy sal het ontvang. Hy is ons hier, volgende een, jylle skryf hom neer, daar is net 7, loof die Heere vir deursettingsvermoe, amen. Halleluja, vers 7 en 8, want die mens moet nie denk, moet nie jou tyd mors, dat hy iets van die Heere gaan ontvang, moet nie jou tyd mors om te denk, jy gaan iets van die Heere kry. As jy nie toelaat, dat God dit in jou wek, hierdie deursettingsvermoe, as jy nie besluit, alright, hierdie goed gaan vir my werk, hierdie beproevinge, versoekinge, ek vul dit as 'n vreugde, ek kry my gesindheid reg, ek kry my gesindheid reg, en dan vat ek hierdie prosesse, ek sal in geloof wandel, en ek sal nie stop, as ek my geloof gefaal het nie. Hoekom het jy deursettingsvermoe nodig? Want jy partykeer gaan jy 3 uit 10 kry, vir hoe jy in geloof gepoes het. Maar ek gaan nie in die gym nie net kyk van, waar kon ek dit nie meer recht kry nie. Ek gaan kyk hoe ek groei, en ek gaan die deursettingsvermoe vat. Is ons met mekaar? Dan, as ek Godse praktiese hulp kry, dit is genoem wysheid, dat ek weet hoe om dit op die grond te sit, want ek bid in geloof. Ja, ek sal van God ontvang. Maar die een, wat twyfel, ek wonder of God het my sal gee, ek wonder of God dit sal, my sal help, eindelijk, as ek dan nou in geloof moet bid vir wysheid, en ek twyfel, beteken dit, ek twyfel of die Here my gaan help, en hoekom het ons al baie keer in die verlede, nooit weer in die toekomst, getwyfel oor, ja, ek weet nie of die Here my gaan help nie, miskien het ek nie verstaan wat die Here wou doen nie, ek weet nie hoekom het hy my gehelp, dat ek genoeg geld het vir Romeis en Malvapoeding, omdat hy, as ek mooi gehoor het, het hy vir my eindelijk geld gegee vir so 70 steiks en om so 5 te vat en die rest te saai. Maar ek het niks van hy ontvang nie. Want ek verstaan nie, want die Here wil my nie help om die Romeins in die hande te kry nie. En ek gooi die versoeking vir 'n tantrum, versoeking vir 'n attitude in plaas van louter vreugde, as ek in die beproeving val, dat ek nog nie Romeins gekry het in my lewe nie. Want ek moet na God toe gaan, en ek moet vir hom vra wat hy wil doen. Amen. Is ons nog hier met mekaar? Hallo? Wat sê hy? Die mens moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang, jy mors jou tyd, om te dink die Here gaan vir jou iets gee. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weer. Wat is die probleem? Dubbelhartig, jy het fokus nodig. Dubbelhartig is, hier is een ding wat, een stuk van my hart wat daar fokus, daar is een stuk van my hart wat in vrees daarvoor, daar is een stuk wat van my hart wat op die sukses fokus, en daar is een stuk, en nou is die probleem, my hart, hy kyk so 2, 3, 4, 5 plekke. Dubbelhartig, jy mors jou tyd, moet nie bid nie. Maar bid, dat jy dan fokus sal kry. Maak die kese vir die gesindheid. Begin daar. Hallo? En jy sal op hierdie plek kan kom, dat jy gefokus is. En dan in die midde van wat ook al gebeur, kan jy fokus op God. In die midde van wat, van die feite, kan jy op die waarheid fokus. Kan jy op die waarheid fokus. En jou geluk is nie, dat al die feite in lyn gekom het met die waarheid. Jou geluk is, en jou vervulling is, dat die waarheid sigbaar is, in die midde van die feite. Jy kan jou oog hou op die een. Verlede week wat ons gesê het, houd op. Keep inside the man. Look at the man. Watch the man. Behold the man. Aanbid die man. Kyk stip op hom, dat jy weet, wanneer beweeg hy skielik, waar is hy? Net in beginsel. Kyk na die man. Bewonder hom. In die natuur, leer jouself, maak daai keuse om God te soek in die natuur. Hoe gaan jy dit doen? Ek sien hom nie in daai blaar nie. Begin vir hom dankie sê. Gaan uit na die sterre man, gaan uit daar so in die natuur.
Baie keer in die aande, ek weet nie of ek gesê, weet nie wat ek moet sê nie, maar baie keer in die aande dan, wat ek onthou van dorre tyd nog voordat ek getrou het. Nadat ek getrou het, gaan ek baie meer keer uit om te confess. Nou, voordat ek getrou het, was het net gaan uitkyk na die sterre en sê, dankie Here vir wie jy is, goeie nacht, ek weet, jy gaan nie slaap nie, maar ek wil net vir jy seks lief hier. En net hy, oh stupid, nee, sorry, net hy tykie, net hy 30 secondes. Vir die tyd was het net deel van my leven, op die manier. Gaan leer jouself om God te sien. Gaan leer jouself, gaan kyk daar buiten en gaan sien God. Hallo, is dit nie dat jy beteken moet leer om raak te kyk om iets te sien? Skerp skitter of ook al, as jy moet leer om te bestuur, om die lewe te bestuur, dan is jy veronderstel om te leer om te kyk vir 'n kar wat voor jou indruk. Jy weet, om jy altyd in die spoedgrens ry. Of die sign te sien, of STOP, so trap ons petrol. Nee, nie daai ene nie. Dat jy verstaan die tekens wat voor jou is. Jy moet die tekens begin verstaan. So ek moet na die skepping kyk en ek moet begin verstaan. Job verstaan, hy verstaan hom nie. God sê vir my, jy kan nie eens met krokodil redeneer, jy het meer respect vir krokodil as met my, want hoe jy met my redeneer en aanhou twis, en aanhou, ja maar dit. God sê, as jy respect vir my het, en God wys hom die natuur en hy sê, ek het gespreek, dinge te hoog, ek sal stil bly. Maar ek het van u gehoor, maar nou het ek u gesien. Sê, Here, leer my om te sien. Kom ons sê, Here, leer my om te sien. Want jy kan al die ander goedjies sien. Jy kan selfs die pyn sien, jy kan die omstandighede sien. Maar ek moet leer om God te sien. Gaan doen dit op die eenvoudige manier daar buiten. Weet jy, daar is die eenvoudige beginsel van die rooi dingetjie wat sê stop. Moet jy eenvoudig begin. Maar het is nie so eenvoudig wanneer jy oor hom gegaan het en gekruis het nie. Dan wil jy sê, Here, hoekom het jy toegelaat? Hoekom het jy dit oor my lewe gebring? Hoekom het hierdie ongeluk so gebeur? Hoekom het my lewe gekruis in hierdie area van my lewe? Hoekom het dit gebeur? Hoekom het jy dit toegelaat? Dat ek oor die stopstraat ry. Hallo? Maar die Here in sy liefde en genade het die stopstraat daar gesit met 'n doel. Ek praat nie van die ene by Ultra City nie, hy het nie 'n doel nie. Duidelik nie. Maar, dit moes 'n toegee teen hom gewees het. Enig het iemand wat saamstem? Ok. Great. Mens noem het nou selfregverdiging vir my. Alright. Net vir as ek nou in die kar gaan klim en iemand dalk iets gaan sê. As ek so toe ry. Goed, daar sê, waar is ons? Ons is by die, amper die laaste punt. Ek gaan Ses was gefokus, nee. Iemand jaag my aan die achter. Gefokus. Alright, kom ons vat maar die volgende een. Gemotiveerd. Ok, my broer, my sis, jou motivering. Jou motivering. Die ou het niks en die ander man het baie. Waar is die motivering? En al hierdie goed, weet jy, ek werk vrek hard, en ek doen dit, en ek kry my gesind, en ek spreek die woord, en ek vat die deursettingsvermoë, en ek is getrou aan God, en ek doen die dinge reg, en, ja, vertrou die Here, en ek kry dit, en ek is dankbaar, en hierdie ander ou bis, een of twee keer, en verder, vang ek klomp twak aan, en kyk, alles wat hy het, wat is jou motivering? Oké, hierdie ou, laat die broeder wat gering is, nie die ou wat armsalig onder 'n vloek is, laat die broeder wat gering is, roem in sy hoogheid oor die kwaliteit wat hy is, hier binne. Laat die ryke roem in sy geringheid, dat het hy niks is, sonder God, en dat wat hy het, was net genade. Want soos 'n blom van die gras sal hy verbygaan, die ryk man, beteken nie, dis 'n vloek nie, die blom is nie een vloek nie, maar het beteken het, my broer, daar is nie sekuriteit in dit nie, en dag is hier, ander dag is dit voorbij, en dag is hier, en die volgende dag,
Ja. Want die son gaan op met sy hitte en laat die gras verdor en die blom val af en die sierlikheid van sy gedaante vergaan. So sal die rijke ook in sy wee verwelk. Die rijke wat met sy geld iets doen, en dit is ons ander plek ook wat hy sê, ek hoef nie te sê as die Here wil nie en ek sal bid en hoor wat die Here sê. Want ek kan makkelijk hierdie besluit net neem. Ek kan makkelijk hierdie besluit net neem. Want ek hierdie kapasiteit. Ek hierdie kapasiteit. Maar ek moet verstaan, wat motiveer my? Salig is die man, dis dan vers 12, om ons afsluit. Salig is die man, wat versoeking verdra. Want as hy die toets deurstaan het, as hy die toets deurstaan, as hy geloof gegroei het, as hy met kwaliteit na vore kom, salig die ou wat verstaan het, al die goed wat teen hom kan kom, wat is sy vriend, wat is nie sy vriend, wat gaan hy nie meer covenant nie, met die negativiteit, of die succes, of die failure, hy gaan nie meer dit te covenant nie. Salig, gelukkig is daar die ou, as hy dit doen. Want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom, gemotiveerd deur liefde, wat God beloof het, aan die einde van dag, hierdie hele proces, en dan selfs die rijkdom, wat dit die strategie was, om een van die 12 weg te vat van Jesus, dat hy hom sal verraai. Wat was die beste manier, om die oor van die mens af te haal, dat hy selfs denk, ek doe nie God, dit was die fariseer, maar ek sal vir hierdie 30 sikkel silwer, sal ek Jesus verraai. Wat ek kan kies, om morgen om een kant toe te skuif. Om hier een kant toe te skuif vir die stukkie silwer. So dit is te spel voel. Nee, God wil jou sien. En as jy verstaan hierdie processe, dan gaan die finansies, die sukses jou dienskneg wees. Vir wat God wil doen. Maar jy is gemotiveerd deur een ding en dit is die liefde. Is dit 2 Korintiërs 5 wat sê, ons is gedring deur die liefde. Leef die waarheid in liefde. Praat die waarheid in liefde. Wees gemotiveerd deur die liefde. Geloof, hoop, liefde. Maar die grootste hiervan is die liefde. Jy kan alles doen. Jy kan gemotiveerd wees. Jy kan al die beginsels volg en fantasties 150% kry vir hoe suksesvol jy jou lewe gegee het en geloof gestaan het en al die goed doen. Maar as daar nie liefde is nie, lydende simbaal, klinkende metaal, stuk rabbies wat in die asblik gegooi moet word, dit wat jy gedoen het. Gaan gooi dit in die asblik vanmiddag. Dit wat nie in liefde gedoen is nie. En begin voor, en vat hierdie beginsel. Want daarna, voilà, waar is hy? Salig is die man wat die versoeking verdra, want as hy die toestand staan, sal hy die kroon van die lewe ontvang. Al wat ek met daai wil sê is, my broer, ek glo regtig, dis nie net daai dag weer eens. Daai dag. Want onthou, ons leef nou vandag in die ewige lewe. So daar is dit wat jy ontvang een dag, is nie net, hier ontvang jy nou al die goodies, as ek met alle respect gesê. Hier ontvang jy nou, vandag leef jy in die ewige lewe. En vandag wanneer jy voor God staan, in dit wat die ewige lewe is, en as jy ewigheidslewe beleef, is daar ook vandag die facet, die kroon van die lewe, die gesag van die lewe. Wat is die kroon van die lewe? Die autoriteit van die lewe. Dat God jou beloon met lewe van ewigheidswaarde. Lewe wat saam met hom is. Want hy sit nie jou op die troon, hy is op die troon. Hallo. Hy het die kroon. Hallo. Maar die kroon van lewe is God se hand op jou. Is Jesus wat op jou geskryf is. Hallo. Die kroon van die lewe is die kwaliteit van lewe. Dit waaroor lewe gaan. Dit wat die simbool is van lewe. Dit wat ewigheidswaarde het. Dat môre wil God jou beloon. Wat is die beloning? Dat jy te midde van wat ook al 'n kwaliteit lewe kan hê. Hy kroon jou, hy bekroon jou. He enables you, he give you authority to have life. En dis 'n lewe wat gesag het. Dis 'n lewe wat gesag het, want wie aan die einde van die dag is die lewe? Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is die brood van die
lewe. Ek is die opstanding en die lewe. En die lewe. Hy bekroon jou met meer van hom. Hy bekroon jou met meer van hom. En dit is die grootste beloning wat jy kan hê môre, is dat daar meer van sy lewe op jou en in jou gesien sal word. Here, kom en maak ons vry. Dankie Vader, dat ons hierdie fantastiese geleentheid het. Geleentheid het om u lief te hê. Vader, en dat die grootste voorreg in dit, dat u ons wil bekroon met meer van u. Meer van u lewe, wat hier ons gesien kan word. Here, vergewe ons waar ons die lewe probeer hanteer het. Oplossings vir die lewe probeer kry het. Maar intussen was daar soveel wat net was om te oorleef, to survive. Terwille van oorlewing. Ag Here, help ons en leer ons hierdie prosesse. En ek bid vir elke boetie en sissie hierso. Ja, ons wil vir julle bid en ek wil net hier elke oog gesluit. As jy hierso sit en jy weet, jy sukkel om die vreugde te sien. Jy sukkel om daai keuses te maak. Maar dat daar te veel keer negativiteit of negatiewe woorde kom. Wil jy nie net staan nie, daar waar jy is. Ons wil alle meer vir die ouwens bietjie bid. Vat in die geloof en maak daai keuse. Maak daai keuse vrygesind. Wil jy staan, asseblief? Ons wil vir jou daar waar jy staan, wil ons vir jou bid. In die naam van Jesus. Here, ek bid vir elke man en vrou wat nou staan in die naam van Jesus. Dat jy hulle op so ontzaglike, speciale manier sal aanraak. Op so speciale manier sal aanraak, Here. Here, ek bid vir die ouens wat selfs moes gestaan het, wat weet in hulle harte, wat hulle getrou is in 'n verbond aan negativiteit, dat ons daai verbond sal breek, in die naam van Jesus, deur die bloed van Jesus. Vader, maar dat jy elkeen sal aanraak, en dat het 'n vreugde, met die blydskap van die Here, wat die krag is. Hulle sal deurbeweeg, met dit wat jy vir elkeen het, Vader. Dis ons hart, in die naam van Jesus. En ons dankie vir 'n spesiale aanraking vir elke man en vrou in hierdie plek op so 'n manier wat nou na u uitreik. Baie dankie. Here, dankie dan ook dat ons kan bid vir elkeen wat hierdie deursettingsvermoë moet vat. As jy vandag ook hierso sit en jy weet daai deursettingsvermoë, jy probeer om maar dan te gou raak jy negatief of te gou raak jy moedeloos. En jy moet vandag daai keuse neem. Wil jy nie net staan nie? Wil jy nie net staan en daai keuse maak? O Here, ek bid dat U hierdie manne en vroue sal aanraak. Kom ontmoet hulle. Here, hulle staan voor U. Hulle staan nie voor die kerk nie. Hulle staan nie voor mense nie. Hulle staan voor U, Here. En daar waar hulle voor U staan, U sien, hulle uitreik na U. Here, en U vat hulle hand. U vat hulle hand. Daarom, my seun, my dogter, so sal ek saam met jou stap. In 'n nuwe dimensie. So sal ek saam met jou stap. En wanneer jy in daai plek kom, kyk na my. Sien wat ek gaan doen. Sien my hand, wat op 'n unieke manier van nou so op jou lewe sal wees. My woord sal in jou opkom. Jy sal my woord hoor. Jy sal my stem hoor. En jy sal verstaan dit wat ek in jou wil doen. Jy sal verstaan dit wat ek in jou wil doen. As jy sukkel, my broer, my sis, om die wysheid te hê, om dinge prakties op die grond te sit. Baie keer, ons kan sit, baie dankie, maar hou die oë op Jesus. As jy weet, jy sukkel, dan jy soek daai, ons almal soek daai wysheid, en ons almal kies daai wysheid vandag, ja. Maar as jy weet, daar's regtig 'n deurbraak wat jy nodig het, om dinge prakties effektief op die grond te sit. En jy moet God vertrou vir daai wysheid vandag, wil jy nie net staan nie. Ek weet dat God vir jou een spesifieke ding sal. Ek weet ons allemaal kies het, maar as jy spesifieke deurbraak vandag nodig het. Here, ek bid vir die boeties en sissies. Weer eens, hulle staan voor u. Kom en vul hulle met u wysheid. Here, vul hulle met u wysheid. Selfs Heilige Gees, u bring die gawes en die gawe van wysheid. Gawe van 'n woord van wysheid. Here, kom, Heilige Gees, en werk daar die gawe in hierdie man en vrouwe. Ek spreek oor hierdie man en vrouwe wat staan, hulle sal verstom staan, om oorskielik die wysheid wat uit hulle sal kom, die wysheid wat uit hulle sal vloei. In die naam van Jesus, ek spreek oor hierdie man en vrouwe wat staan, 'n wysheid, soos nog nooit tevore nie, dat hulle sal leer met vanuit dit wat uit hulle mond uitkom, dat hulle verstand sal verstom staan,
oor hoe u net vanuit hulle gees, hulle mond laat praat met u wysheid. Ons spreek daai deurbraak oor elke man en vrou wat nou na u toe uitreik. In die naam van Jesus, in die naam van Jesus vir daardie wysheid. Ek loof u daarvoor Vader in Jesus naam. En ek laastens dankie, ek kan maar sit. Wil ek sê as jy weet baie keer is daar te veel verbond met ander goedjies. Te veel fokus op ander goedjies. Te veel fokus op ander goedjies. En jy het nodig om te verstaan hoe om op God te fokus in die midde van die omstandighede. Te maklik kyk jy na ander goedjies, te maklik kyk jy na die intimidasie of die challenge of die uitdaging en wil jy in die naam van verantwoordelikheid dit hanteer. Maar jy sukkel baie keer regtig om jou oog op Jesus te hou. Ek weet ons almal maak daai keuse vanmôre, maar as jy spesifiek daai deurbraak nodig het vanmôre om so te fokus vanuit jou liefde vir God dat ten spyte van wat na jou kant toe kom, jy hom kan sien in die omstandighede, soos wat jy hom kan sien in die natuur. Wil jy nie net staan nie? Laastens, ek vir daarvoor bid. O Here God, open die oë. Ek bid vir so 'n spesiale kwaliteit in elke man en vrou se gees wat staan voor u. So 'n nuwe opnuut kwaliteit. Ek bid dat u nou vir hulle 'n nuwe bril opsit. Nou 'n nuwe bril. En ons haal daai ander brille af in die naam van Jesus. Elke bril van verantwoordelikheid. Oor verantwoordelikheid wat ek optel vanmôre. Daai oor verantwoordelikheid vanmôre haal ons af. Haal ons af. Dit is Vader God se kindertjies. Dis nie joune nie. Eerstens is dit God, God se. En ons haal daai ander brille af, wat ook al 'n name is. Dankie dat u met elkeen nou praat. Wat is die naam van daai brille wat u afhaal? Here, en in die naam van Jesus, sit ons op die bril. Die bril van hoe u dit sien, sal hulle dit sien. Hoe u dit sien, sal hulle dit sien. Hulle sal op die wagtoring staan en sien wat u sê. Nie net hoor nie, hulle sal sien wat u sê. Dankie Vader vir 'n deurbraak vanuit hulle gees. Ek spreek 'n sensitiwiteit in die gees oor hulle in dit wat u wil doen. Ons dankie daarvoor Here God. Geen moedeloosheid. Geen stres. Daai brille haal ons af vandag in Jesus naam. Maar 'n insig. Nie 'n bril van verstand, nie 'n bril van redenasie, maar eerstens die bril van die sin van Christus, the mind of Christ, with the thoughts and the feelings and the purposes of Christ. That they will see like never before in Jesus' name. In Jesus' name. Amen.